Goeiedag, Abuti. Sê hallo vir die kinders. Dumelang bana. Wat leer ons vandag? Golo. Ja nee. O, ons leer hoe om groot en klein te gebruik om sekere diere te beskryf. Is julle reg? Ja! Nou, wat is die woord vir groot in Sepedi? En wat is die woord vir klein in Sepedi? Nyane. So groot is golo en klein is nyane. Nyane. Groot golo, klein nyane. Nyane. Om te sê groot olifant, sê ons tlou ye golo. Tlou ye kholo. En om te sê klein olifant, sê ons tlou ye nyane. Tlou ye nyane. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. Het julle agtergekom? Met tlou ye golo sit ons 'n K voor golo. En die ye beteken wat is. Tlou beteken olifant en golo beteken groot. So ons sê eintlik olifant wat groot is. Dis maklik, né? Nee? So groot kameelperd is tutlwa ye golo. Tutlwa ye kholo. En klein kameelperd is tutlwa ye nyane. Tutlwa ye nyane. Groot aap is kgabo ye golo. Kgabo ye kholo. En klein aap is kgabo ye nyane. Kgabo ye nyane. En nou kan jy die woorde golo en nye gebruik om sekere diere te beskryf. Totsiens Abuti, totsiens julle. Sien julle volgende keer. Shala gabotse.